Ons luister dan saam na die Here se woord, Deuteronomium 8 van vers 1 af. Al die gebooie wat ek jou vandag beveel, moet julle sorgvuldig hou, dat julle mag lewe en vermenigvuldig, en dat julle mag inkom in die land, en die land in besit neem, wat die Here aan julle vaders met 'n eed beloof het. En jy moet dink aan die hele pad waarlangs die Here jou God jou nou 40 jaar lank in die woestyn gelei het, tot jou verootmoediging en beproewing, om te weet wat in jou hart is, of jy sy gebooie sal hou of nie. En hy het jou verootmoedig en jou laat honger ly en jou die manna laat eet wat jy en jou vaders nie geken het nie, om aan jou bekend te maak dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Here uitgaan. Jou klere het aan jou nie verslyt en jou voet het nou 40 jaar lank nie geswel nie. Erken dan in jou hart dat die Here jou God jou onderrig het soos 'n man sy seun onderrig, en hou die gebooie van die Here jou God om in sy weë te wandel en hom te vrees. Want die Here jou God bring jou in 'n goeie land, 'n land van waterstrome, fonteine en onderaardse riviere, wat in die laagtes en op die berge uitkom. 'n land van koring en gars en wingerdstokke en vyebome en granate. 'n land van olieryke olyfbome en heuning. 'n land waarin jy brood sonder skaarste sal eet, waarin niks jou sal ontbreek nie. 'n land waarvan die klippe yster is en uit die berge waarvan jy koper sal uitkap. En jy sal eet en versadig word en die Here jou God loof oor die goeie land wat hy jou gegee het. Neem jou in ag dat jy die Here jou God nie vergeet deur sy gebooie en sy verordeninge en sy insettinge wat ek jou vandag beveel nie te hou nie. Sodat jy nie miskien eet en versadig word nie, en mooi huise bou en bewoon en jou beeste en jou kleinvee vermeerder en jou silwer en goud vermeerder, ja alles wat jy het vermeerder, en jou hart om dan verhef dat jy die Here jou God vergeet, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het, wat jou deur die groot en vreeslike woestyn gelei het, deur giftige slange en skorpioene en 'n dorsland sonder water, wat vir jou water uit die klipharde rots laat kom het, wat jou in die woestyn manna laat eet het, wat jou vaders nie geken het nie, om jou te verootmoedig en jou te beproef, om uiteindelik aan jou goed te doen. En jy in jou hart dink, my krag en die sterkte van my hand het vir my hierdie rykdom verwerwe. Maar dink aan die Here jou God, dat dit hy is wat jou krag gee om rykdom te verwerwe, dat hy sy verbond kan bevestig wat hy aan jou vaders met 'n eed beloof het, soos dit vandag is. Maar as jy nogtans die Here jou God vergeet en agter ander gode aanloop en hulle dien en voor hulle neerbuig, dan verseker ek julle vandag dat julle sekerlik sal omkom, soos die nasies wat die Here voor julle vernietig, so sal julle omkom, omdat julle na die stem van die Here julle God nie geluister het nie. Ons lees tot sover vers 2 en 3, dan ons fokus vir vanoggend. En jy moet dink aan die hele pad waarlangs die Here jou God jou nou 40 jaar lank in die woestyn gelei het, tot jou verootmoediging en beproewing, om te weet wat in jou hart is, of jy sy gebooie sal hou of nie. En hy het jou verootmoedig en jou laat honger ly en jou die manna laat eet wat jy en jou vaders nie geken het nie, om aan jou bekend te maak dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Here uitgaan. Geliefdes in ons Here, dit is 'n diep genade om te mag besef dat ons van God afhanklik is
Dis nie iets wat mense oor die algemeen besef nie, en dit is iets wat gelowiges soms vergeet. Maar as jy weet, jy is van God afhanklik, dan sien jy sake soos wat dit is. Jou beeld van die werklikheid is dan op daardie punt akkuraat. Nou het ons gesê, dit is 'n genade om dit te mag weet. Dis iets wat die Here gee sonder dat ons dit verdien. God bring vanuit sy liefde en sy bemoeienis met ons dinge op ons lewenspad wat vir ons te groot is. En dan werk hy deur sy Gees in ons opregte afhanklikheidsbesef. Hy lei ons om te besef dat ons hom werklik nodig het in alles. So het hy ook met die Ou Testamentiese kerk gewerk. Ons hoor, hy het so gewerk met hulle in ons skrifgedeelte. So nou is dit belangrik om te verstaan teen watter agtergrond ons skrifgedeelte afspeel. In die verse wat ons gehoor het, is Moses aan die woord. Hy spreek die Israeliete, God se Ou Testamentiese kerk toe. Hulle staan almal in die velde van Moab. Die volk is op die punt om die beloofde land binne te trek. Maar in die boek Deuteronomium herinner Moses hulle aan die Here se wil en wet. Die naam Deuteronomium beteken tweede wet. Moses hou vir die laaste keer in sy lewe die wil van die Here aan die Israeliete voor. En hy doen dit spesifiek met die oog op hulle lewe in die beloofde land. Hulle moet hoor hoe hulle as 'n vrye volk in die beloofde land moet leef. Die Israeliete wat voor hom staan het immers die laaste 40 jaar in die woestyn rondgeswerf en die 400 jaar voor dit was hulle mos vreemdelinge in Egipte. Hulle was vreemdelinge in Egipte en uiteindelik slawe 400 jaar lank. Net dat ons so 'n bietjie perspektief kry, die Israeliete was vir langer in Egipte as wat ons volk al in Suid-Afrika is. En ons skrifgedeelte vorm dan deel van Moses se tweede toespraak in hierdie boek Deuteronomium. Die volk moet leer om vry te leef. Dit klink dalk vreemd. Mense sou dalk verwag dat vryheid daarom iets is waarin jy spontaan sal wees. Jy sal vry wil leef. Maar broer en suster, dis nie hoe die mens is nie. Die natuurlike mens kies vir slawerny teen ware vryheid. Die Israeliete het dit ook baie kere vir ons gewys. Hoeveel kere was daar by hulle die begeerte om tog maar terug te gaan na Egipte toe. Want hulle het verlang na die vleispotte van Egipte. As jy daardie gedeeltes van die Bybel lees, dan verbuister dit jou eintlik. Hoe kan dit wees dat hulle die slawerny bo die vryheid kies? Maar ons maak ook maar so van nature. Ons kies maklik die slawerny aan die duiwel en aan die sonde. En daarom het ons ook nodig om te leer hoe om vry te leef. Dis nie iets wat ons sommer maar net spontaan doen nie. Ons het God nodig vir elke stukkie van die pad. Ons het nodig om by hom die ware wysheid en die ware vryheid te leer. Daarom het die woorde van vers 1 van ons skrifgedeelte ook vir ons belangrike betekenis. Ons hoor daar, al die gebooie wat ek jou vandag beveel, moet julle sorgvuldig hou, dat julle mag lewe en vermenigvuldig, en dat julle mag inkom in die land in besit neem, wat die Here aan julle vaders met 'n eed beloof het. Met hierdie woorde wys God vir sy volk die pad tot sy seën aan. Hy wys vir hulle op die pad waarlangs hy die seëninge van die verbond aan hulle wil gee. Hulle moet in geloofsvertroue sy gebooie onderhou, en daarmee verdien hulle nie dat God sy seën vir hulle gee nie. Hulle bewys daarmee dat hulle sy beloftes glo. Daarom sal die Here sy oorspronklike beloftes vervul as hulle gehoorsaam is. Hy sal hulle baie maak, hulle die land gee en vir hulle 'n God wees. Hy sal vir hulle die ware lewe gee. Sy seën volg op geloofsgehoorsaamheid. Ons moet dit telkens hoor. Ons kan so maklik sy seën verwag sonder dat ons die pad van geloofsgehoorsaamheid wil loop. Het gebeur so maklik dat ons dele van ons lewe leef asof die Here nie daaroor gesag het nie, maar dan wil ons
daarvan dink dat hy ons gaan seën. Baie mense beplan hulle tyd en hulle finansies los van God en dan wil hulle hê hy moet hulle daarin seën. Of mense maak hulle kinders los van die Here groot en dan verbaas hulle self as hulle kinders hulle rug op die Here draai. Baie egpare volg nie God se orde vir die huwelik nie en dan is hulle verbaas as dit met hulle daarin sleg gaan. Ons het God se seën nodig om vry te kan leef en daarin is ons geheel en al van God afhanklik. Daarom hoor ons ook in ons skrifgedeelte dat God ons verootmoedig. Hy lei ons sodat ons besef dat ons nie sonder sy seën en sy guns kan lewe nie. Hy maak ons voor hom nederig. Nou hoor ons in ons skrifgedeelte van die wyse waarop God ons verootmoedig. Hoor weer die woorde van vers 2. En jy moet dink aan die hele pad waarlangs die Here jou God jou nou 40 jaar lank in die woestyn gelei het tot jou verootmoediging en beproewing, om te weet wat in jou hart is, of jy sy gebooie sal hou of nie. Die Here gee by monde van Moses vir sy volk hierdie opdrag, hulle moet dink. Letterlik sou ons dit kon vertaal met hulle moet onthou. Die volk moet 'n bepaalde ding onthou. Daar is mos immers niks wat jou keuses vir die toekoms bepaal soos dit wat jy onthou nie, soos jou herinneringe nie. Wat jy onthou bepaal werklik, wesenlik wat jy doen. Dit geld veral vir ons lewe vanuit die geloof. Die Here beveel die volk om die pad wat hy met hulle deur die woestyn geloop het te onthou. Hulle moet deurlopend terugdink aan hierdie tydperk in hulle verhouding met die Here. God het hulle daar deur die woestyn gelei tot hulle verootmoediging en hulle beproewing. Nou die woord verootmoedig kan ons eintlik ook vertaal met verneder of in die druk bring. Swaar kry, vernedering en druk was kenmerkend van die Israelitiese woestynreis. Dit, om dit nou maar so te sê, was nie 'n lekker tyd in Israel se geskiedenis nie. En ons ken die geskiedenis, Moses het die volk uit Egipte uitgelei in God se krag. Hulle moes trek na die land wat God nou al eeue lank aan hulle beloof het. En hulle het eers vir 'n ruk by die berg Sinaai gekamp om die verbond met die Here te sluit en sy wette te ontvang. Maar toe hulle vir die eerste keer op die grens van die beloofde land gekom het, het hulle 12 spioene gestuur om eers die land te verken. 10 van die spioene het die volk kom bang praat om die land binne te trek. En toe wou die volk nie die land wat die Here beloof het binne trek nie. Hulle het die vryheid wat hy vir hulle wou gee verwerp. Hoe verskriklik is dit nie? Maar dis presies wat ons doen as ons sondes bo die seëninge wat die Here beloof kies. So het die Here toe vir die Israeliete gesê, hulle sou vir 40 jaar in die woestyn rondtrek, almal wat bo 20 jaar oud is, moes eers doodgaan, omdat hulle die Here met hierdie sonde van hulle so verskriklik kwaad gemaak het. Die tyd in die woestyn was nie 'n maklike tyd nie. Die Here se oordeel het soos 'n swaard oor die volk se koppe gehang. Hulle het geweet dat die ouer geslag nie die land sou sien nie, dat 'n groot deel van die volk maar net daar in die woestyn rondtrek om daar dood te gaan. Dit was 'n tyd ook van allerlei beproewings. Hulle het pla moes trotseer, hulle moes oorlog voer, hulle moes geweldige skaarste trotseer. Ons sou dus kon sê die woestynreis was werklik in die geheel nie 'n baie positiewe ervaring nie. Dit was trouwens God se tugtiging. So het hy sy volk in die druk gebring, so het hy hulle beproef. Wat in hulle harte was, moes bekend word. Dit moes deur die beproewing uiteindelik tot uitdrukking kom. God wou dit so hê. Ons skrifgedeelte sê, God het dit gedoen om te weet of hulle sy gebooie sou doen. Uiteraard weet die Here alles, hy vind nie nuwe dinge uit nie. Maar hy het wel 'n behaag daarin om te sien hoe sy volk die toets deurstaan. Hy loop met hulle as die ewige 'n pad in die tyd. Wanneer sy volk aan die
aan die ander kant van so 'n beproewing uitkom en daardeur gegroei het in gehoorsaamheid, dan is die Here bly. Dan het hy 'n behaag daarin. So het die Here dus sy kerk verootmoedig en so werk hy telkens met ons. Baie keer bring die Here swaar dinge oor ons pad, sodat hy ons hoogmoed kan aanspreek. Hy tigtig ons, sodat ons kan leer om in sy weë te wandel. Hy het dit nie net gedoen met die gelowiges in die Ou Testament nie, hy doen dit met ons ook vandag nog. Daarom hoor ons in Hebreërs 12 vers 4 tot 6, julle het nog nie ten bloede weerstand gebied en julle stryd teen die sonde nie. En julle het die vermaning heeltemal vergeet wat tot julle as seuns spreek. My seun, ag die tugtiging van die Here nie gering nie, en beswyk nie as jy deur hom bestraf word nie. Want die Here tugtig hom wat hy liefhet en hy kastei elke seun wat hy aanneem. Wanneer daar in ons lewens sondes is, waarteen ons nie weerstand bied soos ons moet nie, dan bring die Here baie keer sy tugtiging. Hy bring swaar omstandighede, swaar gevolge op ons sonde, sodat ons genoodsaak is om met ons sonde te breek. So het die Here met sy volk van ouds ook gewerk. Maar nou hoor ons, die Here het hulle verootmoedig aan die hand van 'n baie spesifieke saak. Daar was 'n baie spesifieke ding waarin hulle verootmoedig moes word, en dit het te maak met voedsel, met kos. Ons hoor in die eerste deel van vers 3 van ons skrifgedeelte, en hy het jou verootmoedig, en jou laat honger ly, en jou die manna laat eet, wat jy en jou vaders nie geken het nie. Die spesifieke druk waarin die Here sy volk laat kom het, was hongersnood. God het gesorg dat daar 'n skaarste is aan kos. Die volk moes honger ly, en toe het die Here manna voorsien. Hy het kos voorsien waarmee die volk nie bekend was, nie vreemde kos. Toe die volk mos daar in die woestyn die eerste keer manna gesien het, toe vra hulle mos, wat is dit? God het gesorg vir vreemdheid in hulle lewe, en hy het so bly sorg vir 40 jaar lank. Elke oggend as die volk uit hulle tente gekom het, dan het die manna op die grond gelê, dan moes hulle gaan optel. En hulle mocht nie meer optel as wat hulle vir een dag nodig gehad het nie, behalwe die dag voor die Sabbat. Dan mocht hulle genoeg manna optel vir 2 dae, sodat hulle dit nie op die Sabbat hoef te doen nie. Hulle moes God vertrou om vir hulle te voorsien. En dit bring ons by die doel waarvoor God ons verootmoedig. Moses maak dit vir die volk duidelik dat God wel 'n doel gehad het met hulle hongersnood in die woestyn. Ons hoor in die laaste deel van vers 3, dit was om aan jou bekend te maak dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Here uitgaan. Die Here wou hê dat sy volk vanuit die hongersnood en die manna iets moes leer weet. Hulle moes iets registreer in hulle koppe. Basiese voedsel is nie die rede waarom hulle aan die lewe bly nie. Brood is in die Bybel immers 'n teken van jou basiese lewensonderhoud. Maar die mens se lewe is nie daarin geleë nie. Dis nie die brood wat jou aan die lewe hou nie. Dis iets wat die mens deur alle eeue maar moet hoor, want die natuurlike mens verstaan dit nie reg nie. Ons leef byvoorbeeld vandag in 'n tyd waar ons mos nou baie deur die wetenskap weet oor die voedingswaarde van kos en die energie wat jy daaruit kry. En dis nie op sigself 'n slegte ding nie, maar dit maak ook die woorde van ons skrifgedeelte minder waar nie. Die mens leef nie maar net van brood nie, maar van alles wat uit die mond van die Here kom. Daar is die lewensbron, dis nie die voedsel nie, dis die Here self. Dit is wat die Israeliete in die woestyn moes leer. Dis nie die voedsel wat hulle aan die lewe hou nie, maar die krag van God, alles wat uit sy mond uitgaan. Nou kan ons dalk wonder, maar hoekom staan daar alles wat uit sy mond uitgaan, alles wat uit die mond van die Here uitgaan? Het die manna in die woestyn dan uit sy mond uitgekom? Sou dit nie dalk beteken dat ons
geestelik lewe deur dit wat die Here sê nie. Ons ken mos die onderskeid, die voedsel bou ons liggame, maar die Here se woorde bou ons op in ons siele. Die Here se woorde doen dit inderdaad. Maar broer en suster, in ons skrifgedeelte is dit juis die manna wat verbind word met dit wat die Here sê. Dit is juis fisiese kos waaroor dit hier gaan, wat klaarblyklik uit die mond van die Here uitgaan. Hoe moet ons dit verstaan? Nou broer en suster, die Here leer ons duidelik deur sy woord dat ons gevoed word deur sy voorsiening, deur sy krag. Al is dit fisiese kos, dis nie die kos self wat ons aan die lewe hou nie, dis God. Hy regeer die skepping so en hy regeer selfs die voedsel wat ons eet sodat ons versadig word daardeur. Soos wat hy oor sy skepping regeer, is dit nie in sy troonkamer stil nie. God regeer nie stilswyend oor die skepping nie. Hy het immers nie die wêreld stilswyend gemaak nie. Hy het geskep deur te praat. Daarom kan ons selfs die voedsel wat ons eet, die krag waardeur dit ons versadig, sien as komende uit die Here se mond. Hy wys vir ons daardeur wie hy is. Dit kom uit sy mond uit, dis sy regeringswoord, sy magswoord. As hy nie sê dat ons voedsel vir ons tot seën sal wees nie, sal dit ons nooit versadig nie. Dit is iets wat ons maar weer kan onthou. Ons voedsel sal nie vir ons tot seën wees as die Here nie sê, as hy nie verklaar in die hemele dat dit moet wees nie. As hy ons nie deur sy magswoord in stand hou nie. Want hoor ons in Psalm 104 vers 14 en 15, hy laat gras uitspruit vir die diere en die plante tot diens van die mens, om broodkoring uit die aarde te laat voortkom en dat wyn die mense hart kan bly maak, om die aangesig te laat blink van olie en dat brood die mense hart kan versterk. God se beskikking, sy regeringswoord is die rede dat ons voedsel vir ons tot seën kan wees. Dit is hoekom ons byvoorbeeld bid voordat ons eet. Baie keer bid ons dat die Here die kos aan ons liggame moet seën. En ons bid dit omdat dit nodig is. Daarom moet ons dit nie onnadenkend bid nie. Die voedsel wat ons eet is nie 'n seën op sigself nie. Dit sal ook nie in dit self vir ons krag gee nie. Daarom pleit ons vir die Here se guns. Daarom vra ons in erkenning vir sy seën. As God sy seën onttrek, dan is selfs die beste en die gesondste voedsel vir ons nutteloos. Ons sal nie daaruit die versadiging kry wat ons nodig het om vir die Here te kan lewe nie. Dit leer ons ook duidelik uit Haggai 1 vers 6 waar die Here vir die ongehoorsame volk sê, julle het baie gesaai, maar min ingebring. Julle het geëet, maar nie tot versadiging nie. Julle het gedrink, maar nie genoeg gekry nie. Julle het heel geklee, maar nie warm geword nie. En wie hom verloon verhuur hom om dit in 'n stikkende beurs te steek. Die mens leef nie van brood alleen nie, maar van alles wat uit die mond van die Here uitgaan. God het nie aan kos towerkrag gegee en toe maar in sy regering daar een kant gaan staan nie. Hy is nou betrokke by alles in die skepping. Sonder sy krag is dit nie moontlik vir enige iets om vir ons tot seën te wees nie. Weet jy, broer en suster, mense is so geneig om in die dinge wat die Here gee vas te kyk, terwyl jy die Here wat die dinge gee miskyk. Ons kan maklik soos besetenes skarrel en werk om kos op die tafel te sit, maar dan wil ons dit los van die Here gaan staan en doen. Ons kan werk om aan die lewe te bly terwyl ons die bron van alle lewe mis. Vra jou byvoorbeeld af, hoeveel vra ek nog vir die Here om vir my daaglikse brood te gee? En as hy dit doen, sê ek nog dankie. Bid ek daai gebed voor ete, maar net as 'n tipe gewoonte. Ons moet leer om ons lewe nie te soek in brood alleen nie, maar in alles wat uit die Here se mond uitgaan. Die
kleinste dingetjies wat ons in die lewe nodig het, moet ons ontvang as uit die mond van die Here. Ons moet as ware leer lewe uit sy mond. As ons hom immers in die kleiner dinge vertrou, dan leer die Heilige Gees ons daardeur om hom in die groter dinge te vertrou. Dis so andersom as wat ons baie keer mag dink. Ons wil God dalk net so al vertrou vir die groot dinge, maar self sorg vir die klein dingetjies. Die Heilige Gees leer ons presies andersom. Ons leer God eers vertrou in die groot dinge, wanneer ons weet ons is afhanklik van hom, ook in die klein goedjies. So het die Here sy kerk destyds daar in die woestyn geleer. En so het sy seun, ook in die woestyn, die duiwel met hierdie einste vers bestry. Die volk was vir 40 jaar in die woestyn en Jesus is na sy doop vir 40 dae in die woestyn gewees om die duiwel se versoeking te weerstaan. En hy, Christus, het daar inderdaad honger geword. Nou hoor ons in Matteus 4 vers 3 en 4, en die versoeker het na hom gekom en gesê, as u die seun van God is, sê dat hierdie klippe brode word. Maar hy antwoord en sê, daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar vanuit elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Jesus het vanuit onder andere hierdie vers die duiwel se versoeking weerstaan, selfs al was hy na 'n vas tydperk van 40 dae honger. Hy het volkome geleef vanuit die mond van die Here in volle gehoorsaamheid aan sy Vader. Maar dan belangrik, hy het dit gedoen as die laaste Adam. Hy het dit gedoen in ons plek. En daarom kry ons aan God as die lewensbron deel deur middel van Christus. Daardie lewe wat hy vir ons gekoop het deur die dood wat ons verdien het te sterf en daaruit op te staan. So het hy vir ons uit die mond van die Here tot die ware lewensbron geword. Ons hoor daarom in Johannes 6 vers 35. En Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom sal nooit honger kry nie en wie in my glo sal nooit dors kry nie. Jesus is die brood van die lewe. As ons aan hom deel het, dan leef ons vanuit die Here se mond. Jesus Christus kom immers uit die mond van die Here as die vleesgeworde woord. Christus is die volkome openbaring van die Vader se magswoord, sy volkome beskikking oor hemel en aarde. Daarom is die nagmaal vir ons so groot troos. Christus kom daarin deur sy Heilige Gees in die nagmaal en hy seël vir ons die belofte dat ons werklik mag leef vanuit alles wat uit God se mond kom. Hy seël vir ons daardie belofte so vas en innig dat ons dit as ware mag proe en inneem. Sy mag oor hierdie skepping beskik uiteindelik vir ons lewe en vrede, ewige lewe en ewige vrede. Daarom, broer en suster, as jy vanoggend aan die Here se tafel kom sit, doen dit in selfondersoek. Dink aan die sondes waarvoor jy afhanklik is van die Here se vergifnis. Dink aan hoe die Here jou al beproef en verootmoedig het. Dink aan hoe jy volkome afhanklik is van hom in alles. En so sal die Here jou leer om vry voor sy aangesig te leef. En vind dan juis jou troos en jou vryheid in Jesus, die brood van die lewe. Ontvang die tekens van brood en wyn as eetbare woorde en 'n drinkbare evangelie.